Goeie lyn wat gewen is deur Noel Vermaak aan die agterkant van die lyn staan. Nou die rolmaal beweging wat goeie lyn staan wat gewen word deur Vermaak. En dan verlede week die Menlo Park vir die eerste keer die nommer 7 try. En daar kom die verdediging van Helpmekaar. Weer eens 'n bal wat gesteel word. Pragtig gesteel deur Ruben Pieter. Bokskop. Goeie lyn staan wat gewen wat verskyn vir EG Jansen. Goeie lyn staan bal wat gewen word aan die agterkant. Nou met die manne van Helpmekaar wat vorentoe beer. Goeie lyn staan wat gewen is deur EG Jansen. EG Jansen wat nou dieselfde wil doen wat Helpmekaar met hulle gedoen het, maar het lyk of Luan Vermaak hand op die bal het. Baie goeie werk daar deur die kaptein van Helpmekaar. Die skeidsregter het wys, hy het een keer gestop, die bal moet nou gebruik word en is omgekeerde besit. Hier kan moeilikheid kom. Hy het vir Luan Vermaak by hom. Vermaak, pragtig aangee Luan Vermaak. Vermaak is hom. En 'n ongelooflike 3 deur die kaptein van Helpmekaar College. Uitstekende werk deur die heel agter Sander van die Kerk.